Ek gaan wys hoe om 'n tuintassie te maak vir al daai tuintoerusting wat jy wil wegbeerm, maar wat jy ook saam met jou wil dra wanneer jy tuin doen. Ons gaan nou 1 cm kolletjie van die 1 cm af meet binne toe 'n kolletjie maak. So dis vir ons boor deur gaan boor. OK. Ons moet net seker maak dis almal dieselfde is. OK. Eerste gaatjie maklik. So, ons blikkies is nou reg. Nou gaan ons handvatsel opzet. Dit is een baie mooie handvatsel. Ja, en hy is so of min of meer in die middel. Hey, nou gaan ons skriffies inzet. So. Dit is nog baie ander. Okay. Dit is baie leuk. Dat is hy. Klaar is hy. Oulik. Dit is baie oulik. En so makkelijk. En rarig, dit is goed wat meeste mense het rondleid. So ek denk, kom ons die goedkies hier in. Ja, kijk nou, nekies. Sal ons gaan tuin maak? Ja.